Ek het baie manne waar hulle in sport saam met jou hierso met hierdie ding. Wat pak ons vandag aan? Maar ons het nou nog nie regtig op die kant, nog nie loop lê nie, maar op 'n syhelling gery nie. En ek is verskriklik bang vir een, so ek wil hê jy moet hom ry dat ek vir jou gaan gou-gou. Ja, nee, ek hou nie van 'n side slip nie. Maar ons doen net 'n side slip as daar stomp in die pad is of daar's geen ander manier om 'n ding te kom Soos nie. wat ons altyd 'n ding benader, probeer as die kar gelyk hou. Gewig. En gepraat van gewig, nê. Onthou, hier is 'n leefstylsvoertuig. So as jy goggaatjie gebyt het, die volgende ding wat ek wil doen is ek wil 'n bakkie op 'n canopy opsit, ek wil 'n bietjie goeders agterin pak. 'n Hele Soos tent op alles gewig wat ek bysit. Right. So ek gou 'n vraagie vir jou. Hoeveel gewig dink jy kan ons op hierdie bakkie se dak lê? Laat ek gaan kyk. Okay. Wat sê jy? Eben Etzebeth. Hy weeg so 117, 120 kilos, kilo okay. Alright. So ek dink so twee ebens kan ek al oplaai. Twee ebens, right. Man, ek wil vir jou amper sê 'n derde van dit omtrent. Derde, wat? Ja. 85 kilo? Ja, so 85, 75. Dis omtrent dit verskil van voertuig tot voertuig. Okay, so is basies een van my, 80 kg. Okay. Nog gee. Ek gedog mag mans hulle gewig weggee. My vraag is nou saam met dit is, hoekom is daar 'n perk op die gewig wat ek op die dak kan sit? Maar ek meen as jy op 'n helling kom en jy is top heavy, gaan jy omval. So die probleem is dat die oomblik as ek begin goed op die dak sit, is my center of gravity van die voertuig buite die spektrum waarvoor hierdie kar geontwerp was om op die pad veilig te wees. So as ek nou om die draai gaan, Ek gooi die balans heeltemal. Yes. So nou moet ek daai draai stadiger vat. Ek moet en natuurlik wanneer dit kom by 4x4 ry, as die hellings begin sywaarts gaan, dan gaan dit my rollover angle negatief affekteer. So gepraat van sywaartse hellings, sal ons bietjie gaan skuins lê. Moet ek regtig? Ja, nee, kom saam. As ek Okay, rol jy hou so aan. Jy gaan Ek wil ons. dit nou maar doen. Okay, voor ek nou net sommer wegtrek hierso. So wat se tips het jy vir my? Hoe gaan ons hierdie ding veilig doen? Weer eens voertuigstabiliteit. So ons moet gaan kyk hoe lyk dit. As dit gras is wat lank groei op 'n syhelling, weet ek nie, is daar 'n groot klip aan die onderkant, aan die bokant sagte grond. Daar 'n gat of 'n ding. Presies, so die helling waarteen ek ry kan dalk drasties verander oor 'n kort afstand. So ek moet dit gaan inspekteer. Die tweede ding is natuurlik, ek sal dit weer eens so stadig as moontlik wil doen. En dit kry ek mos reg deur in low range te wees. Nou range, miskien 'n difflock. Miskien 'n difflock, want onthou as 'n kar sywaarts lê, is die gewig mos op die onderwiele. So die boonste wiele kan dalk geneig wees om traksie te verloor. Verloor, okay. Daar is nie gewig op hulle nie. Korrek. So weer eens, as ek daai ding sien, ek sê, ja, moet ek die difflock gebruik, ja of nee? Is die antwoord waarskynlik gebruik dit eerder. Jy het niks om te verloor nie. Ek kan net wen. So dis 'n belangrike ding. Weer eens, baie van dit is mental. So daai ding van wanneer as ek die syhelling gaan ry, ek het klaar beplan wat ek gaan doen. Stick to your guns. Vertrou wat jy wil doen, maar moenie hierdie ding doen. Dit is ons natuurlike instink. En as ons dit kan regkry, Nou so sharp. Okay, maar kom ons gaan kyk. Alright, dan gaan ons. Alright, nou kan ons nou sien. Daar is So hier is die oppervlak is nou oop. Jy weet, so mens kan duidelik sien hoe dit lyk. En wat ons wil doen is die linkerwiel binne daai slootjie sit. Binne die slootjie, nie teen die helling van die slootjie nie. Eintlik wat ons eintlik sou gedoen het, ons sal hom so plat as gelyk wou gehad het, maar net vir die effek van dit. Van die helling. Wil ons hom in die slootjie sit. So ek wil hê soos wat ons ry, moet jy ook skat wat is die hoek waarteen ons ry. Hier is, ons doen dit lekker stadig. Goeie ding is jou stuurwiel is in die posisie wat ons wil hê. Okay. So spoed perfek. Ons hoef dit nie te jaag nie, want hoe vinniger ons ry, hoe meer is hierdie gewig. En onthou nou, as ons iets op die dak gehad het, dit sou completely anders gevoel het. Dit sou 'n staf op gewees. En dit is gemaklik ook. Ja. Weet, nêrens gee dit vir jou 'n gevoel van o, jy weet. So hy bou vertroue in 'n mens op ook. Ja. Maak gat. Alright, so ek moet net so reguit gaan. Soveel Flip het. beter. Dit was actually baie lekker geweest daai. Ek moet sê. Reg? Ja, Nee. Ek hou van Vir so jou klein, miskien, nie so vir my nie. klein bietjie adrenaline in die middag. O, okay, nee. Anders raak mens in die slaap. Okay, maar ja, ek het gevoel aan het ek reg geraai. Ek het gesê tussen 28 en 35 grade. Ja. So in die middel is hy so 31 grade 31, omtrent. okay. Ja. So die vraag natuurlik nou ook is, hoeveel verder sal ek kan gaan voordat hy gaan omval? Ek dink nie. Wil jy dit gaan toets? Ek wil dit nie uitvind nie, nee. Dit gaan definitief anders wees as ek iets op die dak het. So dis daai common sense, sensible ding. Vat jou tyd en vra vir jouself, is daar nie 'n makliker manier nie? Ja, moenie 'n hero probeer wees nie. Presies dit.